Wat 'n week was dit, nee. Ons begin by level 4, toe sit later level 6. Ek hoop nie teen die tyd dat jy hierdie kyk, dink ons terug aan die goeie dae toe ons in level 6 was, nou het ons in level 8, nee. So frustrasie, dit maak 'n mens so moeg. Ons het hierdie week gekyk na 2 Korintiërs 5, die verhaal van Naaman wat genees word. En met Naaman se storie kan 'n mens baie maklik in 'n klomp goed vasgevang word. Jy kan vasgevang word in die eer om raak gesien te word, om die eer te ontvang van ander mense. Jy kan baie maklik op jou regte wil staan en sê my reg is om krag te hê. My reg is om klomp politici te hê wat nie my geld steel nie. En dis reg ook so. Maar in hierdie verhaal word ons herinner dat ons soos Elisa kan wees. Dat ons soos mense kan wees wat God raak sien en ander na God toe kan wys. En mag dit ons inspireer en lei om nie mense name te noem nie. Om wanneer ons kwaad word weer rustig te word. Om dit nie in ons dag verder te neem nie. Maar in 'n oomblik by God te kan rustig word. Mag jy in jou dag vir God raak sien. Mag ander God deur jou sien. Al is jy frustreerd. Al is jy kwaad. Al voel jy soms moedeloos. Weet dat God by jou is. En dat ons allemaal aan God verbind kan wees. Mag jy 'n mooi week verder hê. Tot ziens. Baie dankie vir die voortgesette bydraes wat jy maak. Dit help ons om die nood in ons omgewing aan te spreek, maar ook ons gemeente se verpligtinge na te kom. Dit word opreg gewaardeer.